Ek is so opgewonde maatjies, ons gaan hierdie lekker pakkies ontvang en ek gaan nou vir julle sê wat in ons pakkies is. In ons pakkies gaan julle 'n rekkiebord ontvang met die bord en die rekkies en vormpies wat julle kan maak. Julle gaan ook die reigvorms kry waarmee julle lekker kan reig en nommers waarmee ons gesyfertyd gaan doen en papierwerk waarmee ons kunswerkies gaan doen, sowel as die lei-agt waarmee julle met 'n karretjie kan ry. Julle moet dit geniet, maatjies. Sai, maatjies, julle gaan ook die lei-agt ontvang in julle pakket, maar julle kan meer daaroor gaan kyk op juffrou Ilana se video. Geniet die aktiwiteit. Maatjies, vir die volgende aktiwiteit gaan ons visuele geheue doen. Ek gaan die blokkies volgens kleure pak, dan moet jy onthou watse kleur ek gepak het. Kom ons kyk of jy kan onthou. Ek gaan 'n groen blokkie pak. Dan 'n rooi blokkie pak. Dan 'n geel blokkie pak. Dan gaan ek die blokkies nou toemaak. Dan moet jy nou onthou wat jy gesien het. Kom ons kyk of juffrou kan onthou wat sy gesien het. Dink, daar was 'n groene en 'n rooie en 'n bloue. Dink julle juffrou is reg? Kom ons kyk. Dit is nie reg nie. Kom ons kyk of ons dit weer kan doen. Ons kyk gou vinnig weer na die blokkies en dan maak ons hulle weer toe. Ek dink daar was 'n gele, 'n rooie en 'n groene. Kom ons kyk of juffrou reg is. Juffrou het dit reg gekry. Nou kan mamma vir jou klomp verskillende blokkies pak en verskillende kleure en kyk of jy dit kan onthou. Geniet die aktiwiteit. Hallo maatjies, in hierdie aktiwiteit gaan ons bietjie patroon nabootsing doen. Ek wil kyk of julle my kan help. Ek gaan 'n rooi vormpie neersit en 'n groen vormpie neersit en nog 'n groen vormpie neersit. Watse vorm dink julle kom volgende? Ek dink dis 'n rooi een. Kom ons sit 'n rooi vormpie neer. Nou moet ons nog 'n kleur weer neersit. Watse kleur dink julle kom volgende, maatjies? Ek dink dis 'n groene. Dink julle dit lyk reg of kort ons iets? Ek dink ons kort iets. Ek dink ons kort nog een groene om ons patroon te voltooi. Daai, ek het 'n patroon gemaak. Nou kan jy verskillende kleure gebruik en jou eie patroon vorm. Geniet die aktiwiteit. Maatjies, vir die volgende aktiwiteit gaan ons bietjie kleursortering doen. Dit is 'n baie lekker aktiwiteit. Ons gaan 4 kleure neersit en dan kan julle dan moet julle die kleure soek en hulle saam met daai kleure sit. Ek gaan begin deur 'n groene neer te sit. En dan 'n geel blokkie en dan 'n bloue en dan 'n rooie. Nou moet ons tussen al ons blokkies kyk of ons dieselfde kleure bymekaar kan sit. Ek gaan kyk vir al my groen blokkies, dan gaan ek hulle saam daai groen blokkie sit. Nog 'n groen, daar's nog 'n groen. Hier's 'n groen. Ek gaan al my groen bymekaar maak en dit op een hoopie sit. Nou gaan ek volgende soek vir geel. Ek gaan al my geel soek en dit op een hoopie sit. Nog een geel. Dan gaan ek al my blou soek. Blou. Nog 'n blou. My laaste blou. Dan ons laaste keer is rooi. Dan gaan ek al die rooi bymekaar maak. En dan gaan ek hulle saam sit. Hi, ek is klaar maat. Jy kan sommer sien party hopies is groter as ander hopies. So dan kan mens sommer klein en groot ook na kyk. Hier's 'n groot hopie en daai hopie is klein, groot en klein. Julle moet die aktiwiteit geniet, maatjies. Hallo julle, ek en Zientley gaan nou vir julle 'n lekker vormruimpie leer en die ruimpie is 'n driehoek ruimpie. Zientley, gaan jy saam met my die liedjie sing? OK, kom ons sing. Ek is 'n driehoek. Kyk na my. Tel my sye. 1, 2, 3. Dat is hij.